Goeienaand julle, hoe gaan dit? Ek wil net sommer gou voor ons nou weer begin vanaand, wil ek net baie dankie sê. Ek sê hierdie is 'n ongelooflike week gewees. En ek dink ek kan vir ons almal praat wanneer ek sê dat die Here was hier by ons gewees. Die boodskap wat hulle oorgedra het en wat hulle vanaand nog ook gaan oordra is besonder. Die manier wat hulle dit doen is pragtig en ek dink regtig waar dat dit net so baie by die hele ervaring van ons Pinkster met hierdie week gebring. Ek wil net regtig baie dankie sê. Baie dankie. Baie dankie. En ja, van hier af ek het oor vir julle. Baie dankie. Ons gaan heilig en middag hier. En terwyl ons op wag, vir ons is dit 'n baie groot voorreg om saam met julle te wees. Ek het al vir mense gesê, ek voel partykeer meer asof Karedo my tuisgemeente is as enige gemeente in Despes. Want ons beleef regtig dat daar 'n verhouding gevestig is en dat ons mekaar liefhet. En wat ons temas betref, die Here het net so met my gewerk. En ek dink met ek sukkie gewerk. As wat hy met julle gewerk in hierdie week. Maar dieselfde soort van goed wat die Here jou konfronteer met wat in jou lewe aan gebeur is, het hy ook met my gepraat. So dis nie dat ons net 'n pakkie kom afgee. Dis dat ons beleef dat die Here regtig met ons is. Nou vanaand se tema om Jesus intiem te ken is so amper dit wat ons 'n slag gepreek het hier 'n paar maande terug. Die tema was amper dieselfde. Maar ons gaan nie dieselfde inhoud herhaal. Ons wil dit vanuit Johannes 15 ontsluit. En ons vertrou dat die Here ons vanaand ook weer op 'n baie besondere manier sal sien. Jy het dit iets gesê voor ons begin. Of wil jy jou sê later? Ek wil toch iets sê. Ek kan nie daarvan van my Kaanse geen en ek sal doen. Ek het hier dat net weer gestaan en gesels en nou ook gesien die papiertjies wat jy so getrou elke aand gebruik het om dit wat die Here vir jou sê te skryf. Ek het vanmiddag 'n dag 'n stuk gelees wat 'n persoon in Noorwe, 'n Noorse vrou, navorsing gedoen het en sy het haar doktorsgraad daar gekry in 2024. En terselfdertyd in die artikel skryf hulle van mense wat dieselfde navorsing gedoen het in Amerika, maar die metode het anders gewerk. Maar hoe sy gewerk het, sy het soos sy helmet op die mense se koppe gesit, met 'n klomp sensore agter hom is by die 200 sensore wat op jou kop is, om te kyk wat die brein funksie en hoe die brein werk terwyl. Nou wat hulle nou doen, wat hulle nou ernstig is, om het skryf al hoe minder raak, en daar skole is wat tablets wil inbring, en dan is dit net klik en klap, en daar word nie meer vreeslik geskryf, en kinders sal wees daar hulle werkopdragte tik op die rekening, en as baie netjies het word gesit, hulle spelchecking word gedoen. Goed. Die vrou en die mense in Amerika het die navorsing gedoen, en hulle het gevind, as hulle op 'n skerm 'n sin of woorde gooi, en jy skryf dit, dan is daar 'n geweldige klomp plekke in jou kop wat besig is om te werk, waar daar aktiwiteite plaasvind, en waar jou brein besig is. Maar as hulle 'n sinne of 'n woord op die skerm gooi, en jy tik dit op 'n keyboard, wat is dit? Sleutelbord. Dan is daar net 1 of 2 plekke waar dit gaan net oor al wat in jou brein is, jy tik. En miskien om te soek waar dit is, dat sal omtrent ek dink 2 plekke waar daar in die brein aktiwiteit is.
As jy lees, dan lees jy ook nie rondom kont nie, want dan gaan jy nie die draad kry nie, ook nie die konteks nie. Jy begin voor, jy begin ons voor in die boek. Jy gaan nie 'n storieboek in die middel oopmaak en jy lees 'n sinnetjie of 'n paragraafie maak toe. Môre aan maak jy 'n ander plek ook, lees 'n paragraafie maak. Jy gaan nooit nie daaroor die storie gaan. In die Bybel werk, so dis 'n boek, hy volg 'n storielyn, hy volg 'n boodskap. Ons kan met 'n preek ook nie net hier en daar, hier vat en daarna weet waaroor het gaan. As ek gelees het, wat het my getref? En as ek nie dink van my weet en glad nie waar, dan lees ek het weer. En ek lees het hardop. Sag lees ek dan, seker 150 jaar as het so lang is, begin. Mense het nooit sag gelees nie. So as ek sê nie hierdie sag lees, werk nie vanaf nie, ek weet nie waar, dan lees ek het hardop. Ek hou daarvan ook, om as ek nou nie verstaan nie, al is dit nie hardop nie, maar dan gebruik ek my fluisterstem. Maar dan hoor ek het ook. Dan, kyk, wat in hierdie tekst werk raak my vanavond. Volgende keer gaan dat dalk iets anders doen. Maar wat raak my vanavond? En ek val die tekst en ek dink oor hom, en ek gaan sit by die Here, en ek sê, Here, hierdie tekst praat met my, maar wat wil U hê moet ek hoor in hierdie tekst, en dan skryf ek dit in my eie woorde. As ek dit in my eie woorde geskryf het, hoe ek dit verstaan, of hoe ek dit hoor, en dan sê ek, maar dan moet ek ons dan dit doen, en dan skryf ek wat ek moet doen. Maar ek gereeld teruggaan, het ek gedoen, is ek nog besig om dit te doen, voordat ek met hierdie doen. En andere, ek volg op met hierdie doen. So ek wil jy dit aanbeveel dat dit in ook 'n gebed, wat is my gebed is, die Here sê ek moet nou dit doen. Hoe bid ek daaroor? Wat is my gebed vanaand met dit wat die Here vir my gesê het? So die skryf is belangrik, en daarom moet ons ook dink daaraan om, as ek nie verstaan, lees het hardop, lees het weer, net om het weer vir jouself te laat verstaan. Mens moet net sê, ag, verstaan, jy weet wat jy aangaan, en jy los dit nie, want dan het jy niks daaruit gekry genoeg. Die Here wil ons moet dit oor dink, en daaroor, die Engels sê, ponder, mediteer daaroor, sit by die Here en gee hom, ons glo mos, die Heilige Gees is die werklikheid. En hy sal dit vir my werk. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Ons Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie dat ons aand vir aand op 'n baie spesiale manier by mekaar kom wees. Dat ons kan beleef dat U met ons op pad is en dat U deur U Heilige Gees verstellings in elkeen van ons se lewe maak. En ons bid dat U vanaand ook weer vir ons so 'n geleentheid gee, wat die Gees self die skrif vir ons oopmaak. En dat ons nog 'n tree in die volk van Jesus sal gee. Want ons weet dat die Heilige Gees is die Gees van Christus. Dit is die Gees wat Christus vir ons werklikheid maak. En ons vertrou dat ons dit vanaand weer so sal beleef. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. James, wat was Prof. Willie Jonker se boek oor die Heilige Gees se naam weer? Die Gees van Christus. Ja. Ek weet dit was dit. Ja. Ons is nou op Pinkstertyd. En ons kan nie Jesus volg deur hom voor ons fisies te sien en daai tree agter hom te gee en die volgende tree agter hom te gee. Dit is die Heilige Gees wat hom vir my en vir jou 'n werklikheid maak. En dit gebeur veral in die eerste plek wanneer ons die skrif lees. Dan maak hy daardie woorde vir ons 'n werklikheid. Hy werk in ons gedagtes, ons verstand, en hy werk in ons gemoed, ons hart, maar hy aktiveer ook ons wil, sodat ons kan doen. Sonder
dinge wat die Heilige Gees doen, bly dit wat ons in die Bybel lees 'n droë Bybelstudie. Maar met die aktiewe werking van die Heilige Gees, die onsigbare aktiewe teenwoordigheid van God in ons lewe, maar ook in ons saamwees vanaand, volg ons Jesus, al kan ons hom nie sien. Dan is dit asof ons hom kan sien met ons geestesoog. Nou kom ons sing, ons gaan 2 liedere sing vanaand in die begin. Al 2 liedere wat oor die wingerd en die wynstok gaan. Ek het vir 'n vriend van my gevra wat liedere aan mekaar sit, my broer, kan jy nie asseblief vir ons 'n lied maak oor die wingerd en die wynstok nie, want ek kry nie liedere daaroor in die hande nie. En hy sal dit doen, maar dit gaan nou nie betyds wees vir vanaand nie. Iewerster in die toekoms as die Here spaar en ek en Dextertjie praat weer oor die wingerd en die wynstok iewers by die gemeente, gaan ons hopelik 'n derde lied by. Maar ons begin eers met hierdie ene wat ons eerste aangesing het en onmiddellik daarna sing ons die ander een, die Christus is die ware wynstok wat Johannes 15. Hier van vers 1 af.
So na die einde van die week, ek het eers my eie gehoorapparaat afhaal in my sak sit, want hy werk nie saam met die bril en die oor. So teen die einde van so 4 dae behoort ons die teks daar goed te ken. Jesus praat hier en hy sê, ek is die egte druiwestok en my Vader is die landbouer. Elke noot aan my wat nie vrug dra nie, sny hy weg, maar elkeen wat vrug dra, sny hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is egter reeds skoon deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Bly in my soos ek in julle. Net soos die noot nie net sy eie vrug kan dra as dit nie in die druiwestok bly nie, so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die druiwestok, julle die note. Wie in my bly en ek in hom, hy dra baie vrug. Want sonder my kan julle niks doen. Nou ja, dis waar ons wil begin, by hierdie idee. Wat Jesus sê, bly in my, soos ek in julle. Ek weet nie of julle kan onthou nie, maar ek was eerste verlede jaar, wat ons ook hier so op 'n Sondagoggend was. Toe het ons gepraat oor om Jesus te ken. En ons het gevra, ons hy het vertel en gesê, maar toe hy nou nog 'n jong student was op die universiteit en hulle die vraag vir die studente gevra, ken jy Jesus? Nou, ek wil toe die onderskeid van, ken jy Jesus of weet jy van hom? En dan ken jy Jesus of weet jy van hom? Hierdie bly in my soos ek in julle. Dis 'n ken. Dis nie net weet van hom. Dis 'n absolute ken. Ek weet van Tia, ek ken hom nie regtig nie. Ek het hom hierdie week ontmoet en ek hoop om hom beter te leer ken. Maar hoe kan ek hom beter leer ken? Ek ken my man baie beter as wat ek enige iemand anders in hierdie hele sal ken. Maar party van julle, soos James, ken ons bietjie beter as wat ons die ander ken. Vir Tia ken ek seker nou die swakste, sorry trouwens. So net ek so uitstel. Maar my man ken ek die beste. Daar is mense wat ek van weet, maar ken hulle nie. Ek ken hulle glad nie. Ek weet van Ramaphosa, maar ek ken hom nie. Ek ken hom glad nie. Ek weet sekere dinge van hom, maar ek ken hom nie. Verstaan julle die verskil? Hierdie man ken ek. Hoekom ken ek hom? Ons leef nou al 46 jaar saam. So hoe kan ek hom dan nou nie ken? En behalwe die 46 jaar dat ons saam woon, dat ons nou getroud is, het ons 3 jaar uitgegaan. So nou die 13de Mei het ons 49 jaar dat ons mekaar ken. Ek is so bly, Deksel het nou gepraat van die getroud wees. Maar toe sê ons bly saam, toe raak ek vir 'n oomblik benoud. Oor wat die Heer Waterkerkraad nou van ons gaan dink. Kan jy verstaan, hoekom ken ons mekaar? Want ons spandeer tyd saam met mekaar. Hoekom ken ons mekaar? Want ons hoor mekaar se hart klop. Nou as ek Jesus leer ken, hoe gaan ek hom beter leer ken en nie net weet van hom nie? Dan moet ek ons tyd spandeer saam met hom. Ek moet begin luister na hom. Ek kan ons en die mans, ek kan nie net sê trouwens, ons bedien mekaar. As jy vir jou man koffie maak, jy weet hoe hy daarvan hou, presies hoe hy daarvan hou, en jy bedien hom, want jy ken hom. Die mans bring daarom ook vir ons koffie. My man weet presies, ons twee se koffie, sonder melk, sonder suiker,
Niels het net ook gesê dat hy vir Lena koffie gevat in die bed vanoggend. Ek seker hy het nie vraag van melksuiker, hoeveel melk, hoeveel suiker. Hy weet, hy ken ons, en ek seker is langer as 46 jaar. So ons ken mekaar, hoe ken ons mekaar, dat ons spandeer tyd met mekaar. Ons weet waarvan die ander ene hou. Ons hoef nie meer te vra nie. Ons kan nog steeds sit en luister. En ons gaan nooit ophou om na mekaar te luister. Bly in my, soos ek in julle, krijg op die prentjie van die wingerdstok, die wynstok, en die lood wat daar uitkom. Krijg hoe gauw daar? Hy is vast in mekaar. Dit vloei in mekaar. As ek hom afsny, soos wat God die waterlood afsny, en hy lê daar, al is dit 'n lood wat vrug dra, as hy afgesny is, dan gaan hy nooit die vrug dra nie. Maar hy is ook nie deel aan die wynstok nie. Hy is nie meer deel van die wingerdjie, wat gaan met hom gebeur? Hy gaan vrek. Hy gaan uitdroog. Hy gaan droog word en hy gaan verbrand uit goed wees. En dis al. Dis ook net vir 'n stadietjie. Maar daai sap, wat onder van die wortels afkom, deur die stok, die wingerdstok vloei, en opgestoot word in die lood, is die een wat die vrug maak. Kry jy daai prentjie? Ons het nou gisterand oor die vrug gepraat, né? Dis daai sap wat hier van die wingerdstok afkom, wat uiteindelik daardie korrels, die vrug, kom vul. Die oelingsstowwe kom deur die wingerdstok en gaan na die lode toe. Maar wat het hy ook nodig het, die eerste aand, die tweede aand geleer, die son. Hy moet oop en skoon gesny word. Ons het praat van skoonsny, want hy het die son nodig. Hy moet homself buite die son warm word. As hy nie daai warmte kry, nie gaan hy ook nie vrug kry. So hierdie intieme verhouding tussen die lood en die wingerdstok, tussen ons en Jesus, is waaroor ons vanaand met mekaar gesels. En 'n ander manier om dit te sê, is om te sê, wees by my, soos ek by julle is. Dis 'n teenwoordigheid, 'n aktiewe teenwoordigheid van Jesus. Dis moontlik dat ons baie vrugbaar kan besig wees met die skrif, sonder dat ons Jesus se teenwoordigheid by ons beleef. Ons kan dit so interessant maak en so besig raak met die studie en kyk wat pas by wat en watte verse kom ook saam ooreen, dat ons nie besig is met Jesus nie, maar met 'n literatuurstudie. Die wees by my, soos ek by julle is. Onthou julle toe ons gepraat het oor disippels. Daai disippels is naby die Rabbi. So naby dat hulle alles kan hoor wat hy sê. As hy 'n seën uitspreek, moet hulle weet in hierdie omstandighede moet ek 'n seën uitspreek. Hulle moet sien wat hy doen, hulle moet hoor wat hy sê. Dis daai skape wat so naby volg, dat hulle die herdertjie se stem hoor. Hy naby, die lote is nie ver weg van die wynstok af nie. Dis in mekaar, naby mekaar, by mekaar. En mense ook dit kom sê as, kom maak jou tuis, daai bly, né? Kom maak jou tuis in my, soos ek in julle. Christus in my en ek in hom. Dit praat van 'n baie intieme verhouding wat beleef word. Ek wil eerlik wees met julle dat hierdie soort intimiteit
is wat ek maar in hierdie fase van my lewe vir die eerste keer regtig so begin beleef. Ek het nog altyd die Here geken, aan hom vasgehou, bedien vanuit die krag van die Heilige Gees glo ek. Maar daar is aspekte van die intieme naby wees van hy, Jesus in my, Christus in my en ek in hom, wat nou eers vir my 'n werklikheid begin word. Dit hang natuurlijk af hoe besig is jy. Ek ben nou as kinder van daai drie, daai wat so naby mekaar sit en staan. Predikante, en julle as gemeente moet die predikante aanspreek, julle is verantwoordelik ook vir hulle soos hulle vir julle. Predikante raak so besig met dinge. Hulle raak so besig dat hulle nie tyd het om stil te raak en regtig kwaliteit tyd met die Here deur te bring. Vir alles jy in die gemeente bediening is en jy raak voltyds in die gemeente, dan raak jy so besig met mense en hulle dinge, dat jy nie kwaliteit tyd het vir die Here, jy is by die huis, ons jy moeg. Daar is niks wat jy so uitput as mense. Vra vir my wyse, maar volwasse mense nog erger. Dis die waarheid, dit is net, ons kan nie daarby voorbykom. En julle moet kyk daarna, want met sekere tye wees wat julle sommer moet sê, daai tyd, vandag so dat ons sien jy die mense die antwoord die telefoon, jy kyk op jou foon, jy is nie die Here besig. Dis jou afspraak met die Here. En 'n afspraak met die Here gaan jy nie nalat nie. As jy nie 'n afspraak met die bankbestuurder gaan nalat nie, ag nee, ek gaan nie nou lees later gaan of miskien sal kyk wanneer ek tyd het. Mens doen dit met die bankbestuurder nie, hoekom sê jy vir die Here doen? Die God van die heelal. Dis mos skandelik. So, kyk uit vir hulle. Hulle wil so graag mense bedien. Hulle wil so graag dienaars wees. Dat hulle baie keer daai deel nalat. Nou, ek wil hier net 'n oombliekie stil staan by hierdie laaste sinnetjie. Jesus sê, kom maak jou tuis in my, soos ek in julle. Hy het hom klaar in ons kom tuis maak. In my lewe as 'n individu, maar ook ons as 'n geloofsgemeenskap. En wat hy nou vir my wil gee, is die moontlikheid, die realiteit, dat dit ook andersom kan gebeur, dat ek my tuis maak in hom, in sy lewe, in sy hart, in sy liefde. Ek hou van om die metafoor te gebruik van die atmosfeer. Ek kan nie die atmosfeer ontvlug nie. Die atmosfeer is om my, agter my, bo my, in my, want ek asem hom in. Ek kan nie ontvlug nie. As ek hom ontvlug gaan ek sterf. So ek is in hom en die atmosfeer is in my. So is God Gees, die Heilige Gees, om my, in my, agter my, onder my, bo my. Ek kan dit nie ontvlug nie. Hoe kan ek die teenwoordigheid van God ontvlug? Psalm 139. Gaan ek na die hoogste berg is daar, gaan ek onder die water is daar, gaan ek in die donkerste diepste grot in is daar. So ek is in hom, en hy is in my. Ons moet net mooi daarmee saam, het so verstaan, dat ek weet, hy maak hom thuis in my, ek maak my thuis in hom. En ons is bewus van mekaar. Hy is definitief bewus van my. Maar leef ek bewus van hom. Die boonste sinnetjie, dit beteken dat ek bewustelik in Jesus se teenwoordigheid leef.
Ek dryf nie maar net deur die lewe nie. Ek is bewus van sy teenwoordigheid elke oomblik van my dag. Dis wat die implikasie is. As hy in my is en ek in hom. Ek leer hom ken veral uit die skrif. Hy sê in die teks, dit is deur sy woorde wat hy in ons lewens werk. Dis deur die woorde en deur die woord wat dit vir my 'n werklikheid word. Ek wil gou 'n voorbeeld gee, maar ek net so, iemand het vir my gevra, hoe maak 'n mens met moeilike mense? Hoe maak 'n mens met hulle kwaad, wat is dit, Kwaadwillige persoon. Daar in Matteus 5, kwaadwillige persoon, en wat maak ook met die vraag, hoe werk ek aan my, nou gaan ek vir 'n storie vertel, dit het reg gebeur, seker nie verlede week nie, die week voor dit. 'n man en 'n vrou gaan na 'n restaurant weer in Suid-Afrika, en hulle is in die restaurant, dit is toe dit so gereën, die week wat dit so gereën, kom daar 'n ouetjie van buite af in, nat gereën, koud, met 'n skieder en hy R2000. Hulle sê nie niks wat hy weet, dat ek dink hulle het altyd uit die hy daar gesny nie. R2000. Die man op R2000, ek dink dit by my wat doen. En hy gee die R2000 vir die ouetjie, en hy sê, wag net 'n bietjie, die ander is nog vir beskik daar buite, ek sien jy kry koud en jy's nat, en ek seker jy gaan ook iemand anders oploop, en ek trek sy baie en ek trek die jongman aan. Wat nie vreeslik ouer is, 'n tiener seker middel-laat tiener kan wees. Dit het my onmiddellik herinner aan Matteus 5. As daai een vir jou vra, dan bloot jy, dan gee jy ook die ondergeweet. As hy vra, dra my pak, eintlik 'n opdrag, dra my pak vir 'n myl, dan dra ek 2 myl. Het julle al gedink om so iets te doen? Wat het dit aan daai jong mannetjie gedoen? Hy kom om 'n R2000 te kry en man sê, ek sien jy kry koud. En hy gee ook sy baadjie. Dis om jou te laat dink. Dit is die slaan hom op die regterkant en hy draai op die linkerkant. Dit laat jou dink. En mag dit daai ouetjie tot sy sinne bring dat hy die Here uitkom. Hoe doen 'n mens hierdie ding? As jy weet die Here is vir jou, as jy weet hy is in jou, ek is in hom, dan moet jy mos in 'n moeilike situasie met onbeskofte mense, kwaadwillige mense, die vyand, die loder, moet jy mos nou vinnig kan dink, of net kan vra, Here, wat moet ek doen? Ek dink gewoonlik eers agterna, ek kon dit gedoen het en ek moes eintlik dit gedoen het. Here, vergewe my, maar ek het my heeltemal verkeerd opgetree. Want wat wil ons doen? Uit die mens uit die vleeslik uit, raak jy kom. En dan bestaan, hoe gaan hulle Jesus dan sien? Om kwaad met kwaad te vergeld, hulle sien Jesus. Ek wil terugkom na die skrif toe. Dis nie net lees nie, dis bepeins. Dis mediteer. Dis daaroor nadink. En dis in daardie bepeinsing, meditering, nadink, wat die Here vir ons dit 'n werklikheid maak om te kan toepas. En sommer die voorbeeld wat Dekseltjie gebruik het, selfs in 'n krisissituasie. Maar daai papiertjies, as jy
joernaal het, 'n boek het, waar jy jou dit doen as jy in 'n stilte tyd hou. Dit help jou, jy onthou beter, en jy kan teruggaan, en jy kan gaan hersiening doen. Dit help regtig met die lees en om te leer ken uit die skrif uit. En die opdragte wat hy vir ons gee, gaan ons regtig help om ons elke dag se uitleef van Christus se liefde. Ek wil die onderste sinnetjie op die skerm wil ek vir jou gee. Verwag dat hy jou gedagtes en jou gemoed sal fokus. Jy is nie maar net besig met interessante studie. Jy is in die Here se teenwoordigheid besig met sy woord en deur die Heilige Gees wil hy jou gedagtes en jou gemoed fokus, soos wat dit ook in hierdie aande wat ons by mekaar is gebeur het, sodat daar vrug in jou lewe sal wees. Dis waarmee hy dit doen. Dis die metode wat hy gebruik. Dis hoe hy Jesus vir jou 'n werklikheid maak. In jou stil word, in jou wag op die Here, die afwagting, maak hy vir jou die skrif ook. En dan kom die opgewondenheid van ontdekking. Ek wil ook daarby sê, dit wat ek sê, die oorgee, om jou oor te gee aan die Heilige Gees, oop te stel en oor te gee vir wat hy vir jou wil sê. Dit is 'n punt waar in die begin, wat allerlei dinge wat hy gesê het, plus, gee net oor. Here, praat met my, ek gee my oor. Ek luister. Dit word 'n lewenswyse. En dis waarheen ons mik vanaand. Dat dit 'n lewenswyse word om te lees, om te hoor, om in afwagting te ontdek en om so Jesus te volg. Ek wil sê as jy dit so doen en die luister en dit raak 'n lewenswyse, dan gaan jy elke keer en soos jy ingeoefen het, al hoe beter hoor en al hoe beter hoor. En die volg gaan al hoe makliker word. Nou, ek wil opsom na 'n punt toe trek. Jesus kom en hy sê vir ons, bly in my soos ek in julle. Dan sal julle baie vrug dra. Bly in my soos ek in julle. Hy gee homself vir ons binne hierdie verhouding. En hy maak homself bekend binne hierdie verhouding deur die skrif. Deur die woorde wat ons vanaand gelees het onder andere. En die belofte wat daarin is dat hy ons so sal ontmoet. En dat ons sal kan getuig dat dit die waarheid is. Antwoord dat hy in jou gemoed. Vader in die hemel, ek het 'n behoefte om U as 'n werklikheid te beleef. Nog meer, ek het 'n behoefte om U seun Jesus te beleef as in
Ek wil Jesus intiem leer ken. Dieper en beter as tot op vandag. Ek wil in die skrif uit verras word deur sy teenwoordigheid. Ek bid dat die Heilige Gees Jesus 'n werklikheid maak in my lewe. Here, ek bid dat dit wat ek geskryf het, deur die aande tot vanaand, wat ek beleef as 'n woord van U af, en as 'n onderneming van my kant af, dat dit gedra sal word deur die aktiewe werking van die Heilige Gees. Ek bid dat die sap van die wingerdstok sal deurstoot tot in my lewe die dood, sodat daar baie vrug kan wees. Here, en ek gee myself vir hierdie pad wat U met my loop. Dankie dat U my liefhet. En U self eers vir my kom gee. Amen. Vriende, ek wil hê julle moet na mekaar toe draai. En vir die laaste stukkie oefening. Sonder water, wil ek tot U nader, my te wees, my te wees. As ek saam aan U my God, wys in die naam, dan weet ek U help my, U hand ondersteun my, van al my bly. My hart, oh, my
Ons wil afsluit en as julle die woorde ken, kan julle saam sê, want dit is nie meer vreed. Jesus se juk, wat wil jy onthou, wat is Jesus se juk? Maar ons gaan nie sê luister Israel, ons gaan sê luister Karel. Luister Karel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here